Ons gaan vanmorgen gaan ons begin met een nieuwe reeks en ons gaan so paar weke kyk oor God en. En ons gaan vanmorgen kyk oor God en jou droom. En as een mens denk aan droom, dan denk een mens aan dat net sekere mense, spesifieke mense, drome het. Maar ek wil vanmorgen vir jou sê dat drome nie gekoppel is aan ouderdom nie, drome is nie gekoppel aan geslag nie, drome is nie gekoppel aan jou velkleur nie, en drome is nie gekoppel volgens jou agtergrond nie. So as jy vanmorgen jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Efesiërs hoofstuk 3 vers 20, want ons gaan net daar een tekstversie lees, so as jy vir my so toe blaai, Efesiërs 3 vers 20. Hy sê daar so aan hom wat die mag het oor alle dinge, aan hom wat deur sy krag wat in ons werk in staat is om oneindig meer te doen as alles wat ons bid of dink. Nou die Engels daar so sê die woordjie dink met 'n paar termes. Van die Engelse woord, die Bybel sê to pray and your dreams, of your prayer and desires, of your prayer, your thoughts, or your hope. So, vanmorgen is het in hierdie sinnetjie, wat Paulus met ons kom gesels, soveel van God, van onszelf en een lewe saam met God. Hy sê dat God by magtig is om vir ons te gee ver bo wat ons droom en wat ons vra. Hy bedoel dat God meer kan doen as wat jy vra en wat jy droom. Maar dit is baie belangrik dat jy moet droom en dat jy moet vra. Maar God het kom vanmorgen en hy kies ons om medewerkers met hom te wees wat saam met hom sal skep en saam met hom 'n toekoms sal maak, 'n nuwe storie sal skryf. Hy kon dit natuurlik op sy eie gedoen het, maar hy kies om dit saam met ons te doen. En daarom leer hy ons op bid, soos laat u wil geskied. Laat u koninkryk kom. En dit gaan nie gebeur, as jy nie saam met hom werk nie. Dit is so belangrik, dat ons wel sal droom. En om te droom, is om beelde, prentjies, idees te hê van 'n beter toekoms, wat in die toekoms, 'n passie in ons lewens los te maak. Nou is die vraag vanmorgen, hoe lyk jou droom? Het jy 'n droom? As jy geen drome het nie, gaan jy op 'n plek kom van frustrasie. Want om deur hierdie lewe te gaan, gaan jy jouself afvra van net, hoekom gebeur dinge met my? Jy besef nie, dat jy saam met God skep nie. God nooi ons uit, om saam met hom 'n toekoms te vorm. Alles word twee keer geskape. Een, deur droom, en dan deur realiteite en werklikheid. Alles.
So die frustratie waarmee jy sit, van hoekom dinge gebeur, denk ek baie keer gegaan te samen met die verwyte wat jy saam met jou dra, om te sê, ek kom, maar ek het nie. Ek sou, maar ek wou nie. En ek dink, ek wonder, hoe een mens vastbyt kry, wanneer jy by die plek kom, om te droom. Want as ek vastbyt, dan kan ek vir myself sê, ek bevind myself in een situasie, dis miskien nie lekker nie, dis miskien nie aangenaam nie, maar ek bly vastbyt, want daar is iets beter, daar is iets groter vir my aan die kom. Dit bring soveel sin, een droom in ons leven. Dit bring soveel energie in ons levens. Dit bring, daar is van ons wat vol drome het. Jy weet, jy dink aan die drome, maar het is nie herig vanmorgen so duidelik in jou beeld nie. Partykeer is dit oor die feit dat jy nie graag wil sê oor jou droom nie, nee. Want as jy praat oor jou droom, dan sal mense sê, o, ek toch, jy wou dit doen, maar wat het nou gebeur? Of, dit kan wees, dat jy nie by die droom wil uitkom, as gevolg van vrees. Sê nou dit gebeur nie. Of sê nou dit werk nie. Of sê nou, hoe gaan het lyk teenoor ander mense, en so as ek nie by hierdie plek uitkom, dat het iets doen nie. Of, ons is baie keer bang, vir die kritiek, wat ons kan kry, wanneer ons praat, en ons drome leef. Maar daar is ook vanmorgen fout, selfs met goeie drome, selfs drome wat van God afkom. Selfs dit wat God van ons vraag, net by voorbeeld om te sê, jy weet, gaan stap op die water, kan baie mense fout vind daarmee. Want hoekom sal die Here my op die water wil loop? Hoekom moet ek nou nat word? Hoekom, wat moet ek gaan maak? Ek gaan nie vis vang nie. Jy kan dalk vanmorgen met verkeerde drome sit. Dalk sit jy vanmorgen met drome wat ander mense vir jou gegee het. En jy leef aan 'n ander persoon se drome. Of dalk sit jy vanmorgen en jy het jou eie droom geskep net om op 'n plek te kom waar jy gemaklik en in beheer kan wees. Want dan kan ek daarom doen wat ek wil, wanneer ek wil, soos ek wil. Net so lang, dat daarom die regte respek en aansien afdoen. Maar daar vanmorgen, is daar een ander soort droom, wat God met ons wil deel. Godse droom vir jou en my, word ingeskakel by ons lewe. En dit is die rede hoekom jy vanmôre hier op aarde is. Nou, ons gaan vanmôre na 'n paar aspekte en fases kyk, belangrike aspekte en fases oor droom. En ons begin vanmôre by inspirasie. Inspirasie bring jou op 'n plek om aandag te skenk aan die werk van God in en om jou. Nou, inspirasie kom van die Latijnse woord inspiritus, en dit beteken in die gees. Nou, inspirasie is wanneer jy aandag skenk aan die werk van God
se gees in jou. Dit is wanneer die vonk van inspiratie aangesit word. En dit is wanneer hy dan bezig is om in my en in jou te werk. Paulus kom en hy sê in die geleese stuk in Efesiërs 3 vers 20, die is sy krag wat in my is. Die is sy krag. Is hy bezig om te werk. So daar is een geesteskracht in jou, een geestespotentiaal wat onbeperk is. Is dit nie? Wow nie. Daar is kracht in jou vermoe. Het jy ooit op een plek gekom waar jy bewus geraak het, of aandag geskenk het, aan die beweging en werking van die werk van die Gees van God in jou. Ek dink is 'n baie groot story, is 'n groot issue. Ek dink ons weet baie oor, ek dink ons weet baie oor geesteskracht, maar ons weet baie oor breinkracht, ons weet baie oor intellektuele kracht, ons weet baie oor fisiese kracht, ons weet baie oor sosiale kracht, kernkracht, ekonomiese kracht, maar wat weet ons van die geeskracht in ons lewens? Paulus kom en dan sê hy, die krag is onbeperk. Daar die gees wat in jou werk, bring vermoe in jou leven gedagtes, hy gee vir jou begeertes, hy gee vir jou wense, hy gee vir jou verlange, versoeke, om, wat in jou kristalliseer, om hy die droomprentjie te bring, en het kom deur God. Nou sê Paulus, ek wil net vir julle sê, hierdie goed is in julle, dis in jou, dis in my. Maar dit vaar ook vanmorgen onderskeiding en aandag. Wat nie alle gedagtes en alle begeertes is van God af nie. Maar daar is wel wat van hom afkom. En daarom moet ek kan onderskei. Nou die gedagtes, sy begeertes wat van hom afkom, sy gedagtes wat van hom afkom, het 'n ander soort kwaliteit, het 'n ander intensiteit vermoë in ons lewens. Is 'n ander soort gevoel wat ons harte warm maak en dit laat my dink aan die storie wat wel gebeur het aan die Emmaus gangers toe Jesus met hulle praat. Toe sê hulle, hoor wat sê hulle? Toe hy met ons praat en ons met hom praat, het ons harte brandend geword. So daar is een begeerte diep binne en een verlange diep binne in my wat losgelaat word. Nou Filippense 2 vers 13 sê, dit is immers God wat in julle werkzaam is, so dat julle gewillig is en optree soos hy dit goed gevind het. So dit is daar wanneer jy met hom in contact kom. Dit is daar waar inspiratie gebore word. Dit is daar waar nieuwe kapasiteit, nieuwe intensiteit losgemaak en ontsluit word vir jou lewe. Tot eer van God.
dan gaan ons oor na informatie. Nou, informatie en inligting is een van die twee belangrijkste punten vir 'n droom. Maar informatie sê vanmôre dat ons op 'n plek moet kom en dat ons werkelijk waar die feite, al die feite, sal ondersoek. Spreuke kom en hy sê, en dis nou my vertaling, hoe dom is ek om besluite te neem voordat ek al my feite het. Nou, daar is 'n persoonlikheidsteorie wat sê dat mense feite in twee groepe sit. Nou, die eerste ou is hierdie ou wat met die kop, met die sintuie gerig is om al die feite by mekaar te maak en rationeel daaroor te dink. Dan in die ander groep, ek kry jy hierdie mense wat meer instinktief georiënteerd is en wat hulle op hulle intuïsie staat maak, is 'n houding. En so besluit te neem. So hulle sens wat aan die gang is en dan daarvolgens stuur hulle. Maar maak nie saak in watter kategorie, ek dink jy sit nou vanmôre en jy dink, maak nie saak in watter kategorie jy jouself insit vanmôre nie. Maar wat belangrik is, dat as jy in die een kategorie is, jy die ander kategorie moet kan omarm. Want jy het al twee nodig om werklik waar korrekte feitevorming te bring in jou lewe. Jy moet die twee by mekaar bring om die droom te vorm. Nou as die droom tot stand kom, moet hierdie droom gevorm en verfyn word sodat hy kan gebeur. Nou die volgende stap waarna ons kyk is dan konsultasie. Dit is belangrik dat ons ander mense ook sal raadpleeg. Ander mense sal ook vra. Spreuke kom en dan sê hy, in die hoeveelheid, weer my vertaling, van raadgewers sal wyse besluite lê. Het jy al agtergekom, dat as jy 'n bietjie met mense gesels en met hulle tyd spandeer, hulle so gewillig is om hulle lewensverhaal, hulle lewensstorie te wil deel. Wat van om mense te soek wat die droom soos jy het, wat op 'n journey is soos wat jy het, en vir hulle te vra. Die ergste wat kan gebeur is dat hulle kan sê nee. Maar wat van as hulle sê ja en hulle saam met jou in gesprek hierdie pad van jou droom sal stap. Dan die vierde punt is, ek moet op 'n plek kom, dat ek het evalueer. Evaluasie. Ons moet kyk na die risiko's verbonde aan dit wat ek wil doen. Dit is belangrik. Spreuke kom en hy sê, doen jou beste. Doen jou beste. Maar berei jou voor vir die slegste. Maar vertrou God vir oorwinning. So is dit verkeerd, is dit negatief, om jou voor te berei vir die slegste? Nee. Want ons kan partykeer so gelowig wees, so geestelik wees, dat ons die feite vermy en ontken, en alles uitmaak is positief. Tou, jy is nie besig om te dobbel met 'n droom nie. Is baie belangrik om die droom se risiko's mooi op te weeg en wys te wees om daarmee aan te gaan. Een ou het eendag gesê, hy sê, jy kan nie 'n rocket, 'n vuurpyl vanuit 'n kanoe afskiet nie. Jy sal jou wegblaas.
So jy kan nie jou droom net wegblaas en dink dat het gaan ergens gebeur. So dit is belangrik dat jy op die plek kom waar jy die regte besluite op die regte wyse op die regte tyd neem. Want anderste kan 'n goeie droom vernietig word. Volgende punt is dat ons by 'n plek moet kom, 'n tyd dat jy dit moet konfronteer. Dit sit daar. Maar jy moet dit konfronteer. Face your fears. As jy gegrond is in die realiteit, sal dit nooit gebeur nie. Het jy al gehoor? Dis die algemene reaksie. Ek is nie goed genoeg nie. Of, ek kan dit nie doen nie. Nou, dit is 'n goeie aanduiding dat jy in kontak is met realiteit. Dat hierdie dan net 'n legitieme droom is waarmee jy gaan sit. Met ander woorde, dit is iets daar, maar dit sal nooit gebeur nie. Is dit nie tyd dat ons op 'n plek kom waar ons nie net in die oggend meer bid en vir die Here vra, Here, seën my pap of my broodjie die oggend nie. Is dit nie tyd dat ons op 'n plek kom waar ons meer moet beginne vra en meer beginne vertrou op God om vir ons te gee nie? Dat ons beginne 'n bietjie groter moet dink as waar ek nou is. Dat ek moet 'n bietjie meer waag sodat God iets in my lewe kan doen. Jy sien, ons moet die moed hê om op te tree, ten spyte van vrese en tekortkominge. En weet julle wat? Dit is hier waar baie drome sterf. Ek is bang. Wat sê nou maar? Nou die volgende punt oor droom is ons moet dit verbaliseer. Ek sê dit nou reg uit, né? Met ander woorde, ons moet ons drome artikuleer. Ons moet dit rigbaar maak. Ons moet dit laat verstaanbaar maak. Die opdrag wat God vir Habakuk sê, hoor vanmôre, hy sê vir Habakuk, hy sê, skryf die visie neer en maak dit eenvoudig so dat die wat dit sien, daarmee kan hardloop. Hoor julle vanmôre, hy sê, skryf hierdie visie neer en maak dit eenvoudig so dat die wat dit sien, daarmee kan hardloop. Daar is iets aan om duidelikheid te kry, woorde te kry, beelde te kry, begrippe te kry, voorbeelde te kry vir dit waarvoor ek geroep is. Waaroor ek droom. Want sodra ek dit op hierdie plek kom en ek kan dit verbaliseer, ek kan dit begin deel, dan kom jy agter, hy, daar's nog mense wat net so droom soos ek. En dan hoor jy, hy, ek het geweet jy droom so nie. En die mense sê, kom ons stap saam. Dan die laaste punt is implementeer. Just do it. Just do it. Nou een pastoor vertel, daar was 'n selgroep of so 'n groep waar een ouetjie gesê het, die Bybel sê, just do it. En iemand anders sê, wow, wag 'n bietjie. Is dit nie 'n Nike slogan nie? Hy sê, ja, maar dit is so waar kon hy sowel in die Bybel geskryf gewees het. Just do it. Daar kom 'n tyd dat jy en ek moet doen. Om te begin te doen, betree ons onsself in die toevallige terrein.
die wonderwerk te rein. Dan begin jy achterkom, jy ontmoet mense toevallig. Dan kom jy achter, jy ontmoet mense op die rechte tyd toevallig. Jy kom achter, jy ontvang dinge toevallig op die rechte tyd. Maar ek moet beginnen die stap neem om te doen. Ek wil jou vanmorgen aanmoedig, en ek is klaar, om hierdie droom, wat ver weg in jou leven is, te begin, te leef, en te doen. Laat toe, dat Godse Gees jou gebruik, en mobiliseer, om te werk. Heere, baie dankie, ons vanmorgen, hier kan wees, en dat ons kan hoor, jy het die droom vir ons levens, en die openbaring gee het vir ons die Gees in ons. Wil ek kom bid vir oggend, jy, dat drome in ons levens, wat dalk weggeberge is, wat nie dalk tot stand kom nie, help ons, om die droom in ons levens te leef. En ek dank jy daarvoor. Amen.